Korporatiewe bestuur verwys na die stelsels, beginsels en prosesse waardeur 'n maatskappy bestuur en beheer word. Dit omvat die verantwoordelikhede van belanghebbendes om te verseker dat die organisasie met aanspreeklikheid en deursigtigheid funksioneer. Korporatiewe bestuur bepaal die raamwerk vir die bereiking van 'n maatskappy se doelwitte. Dit behels die balansering van die belange van 'n maatskappy se vele belanghebbendes, insluitend aandeelhouers, bestuur, kliënte, verskaffers, finansiers, die regering en die gemeenskap. Sleutelkomponente sluit in die direksie, beleide, prosedures en prestasiemonitering. Goeie korporatiewe bestuurspraktyke help om risiko's te verminder deur aanspreeklikheid en integriteit te bevorder. Deursigtigheid is noodsaaklik in korporatiewe bestuur om vertroue en vertroue tussen beleggers en ander belanghebbendes te bevorder. Nakoming van wetlike vereistes en etiese standaarde is ook 'n fundamentele aspek van korporatiewe bestuur. Doeltreffende korporatiewe bestuur is noodsaaklik vir volhoubare besigheidssukses en is 'n kritieke komponent van die bestuur van organisatoriese risiko. Dit bou vertroue met belanghebbendes en verseker dat die maatskappy se optrede ooreenstem met sy kernwaardes en verantwoordelikhede.